Mugabe het in die perskonferensie aan die einde van die Afrika Unie beraad gesê dat president Zuma het vir die beraad beloof dat president al-Bashir nie gearresteer gaan word nie. En dit is 'n probleem, want Zuma as 'n president kan nie die polisie of die justisie die strafregtelike stelsel override nie. President Mugabe het gesê die Internasionale Strafhof, weet, hy sal graag wil hê die Afrika Unie moet onttrek, maar die Afrika Unie is nie 'n staat nie, dis nie 'n lidstaat van die strafhof nie. Die state het as individuele state, as individuele lande die Rome Statuut geteken. So die lande moet self onttrek. Die Afrika Unie kan nie as 'n liggaam onttrek aan die Internasionale Strafhof nie. Maar Mugabe het gesê as hy sy sin kry, dan sou hulle onttrek het. Wat ek van hierdie beraad gaan onthou, is hoe lank ons gewag het vir dinge om te begin. En baie daarvan het agter geslote deure plaasgevind, maar dit klink my of hulle op ander dinge vordering maak, die geldkwessie, weet, soos die befondsing vir die Afrika Unie, dat dit nie westerse geld moet wees nie. Dinge soos die integrering van Afrika, die trade in Afrika. Daai tipe van goed het hulle ook oor gepraat en daarso is vordering gemaak. Die vredeskwessies, Burundi was byvoorbeeld op die agenda en die Afrika Unie het gesê, weet, hulle gaan nie mense stuur om na die verkiesings te observe nie as die verkiesings nie in 'n vrye en regverdige omgewing plaasvind nie.